Goeiemôre gemeente of middag of wanneer u ook al hierdie video kyk. Ek en Dominee Lynette is vandag hier by mekaar, weer vreemd met die kamera hier voor ons, maar ons wil tog vir julle iets wys van hoe die kerk lyk in hierdie tyd. Die kerkgebou, hy is maar leeg, die banke is leeg, en dit is vir ons nie een baie lekker nie. Ons hou niks daarvan nie. Maar ons besef dat ons kerkwees het radikaal verander. En daarom het ons ook in die tyd in hierdie week 'n vergadering gehad met die dagbestuur. Ons kan nie eers die kerkraad, die volledige kerkraad by mekaar kry nie. Ons moet 'n elektroniese vergadering met hulle hou, waar ons die besluite deurgee en hulle beaam dit of hulle sê ons moet nog 'n bietjie hieroor praat of hieraan dink. Maar hulle het al die besluite wat ons nou vir u wil deurgee, het hulle goedgekeur. Met die gedagte dat as ons kerkwees dan nou, ons gaan kerkwees in hierdie tyd, dit gaan net nie op die tradisionele manier wees nie. En dan is die vraag, hoe gaan dit lyk? En wil ons soms vir u so 'n bietjie terugvoer gee oor ons vergadering en hoe ons voorsien die pad vorentoe lyk. Ons weet nie met al hierdie vlakke, vlak 5, vlak 4, vlak 3, hoe dit ons gaan affekteer nie. Maar vir die afsienbare toekoms sien ons nie dat ons in hierdie pragtige kerkgebou by mekaar sal kan kom nie. So eredienste gaan nie wees soos wat dit al die jare was nie. En ons gaan aan met ons Sondag eredienste wat ons dan op 'n video vir julle opneem en dan uitsaai. Ons het ook baie goeie terugvoer gekry van ons weekboodskapies. Ons probeer dit so 'n bietjie korter hou. Ons probeer altyd in ag neem dat almal nie eweveel data het nie. So ons ondersoek dit om dalk net 'n video voice clip ook bekend te stel saam met die video, maar ons sal nog kyk hoe ons dit kan regkry in die toekoms. So die eerste is eredienste, gaan video eredienste wees en dan gaan ons ook in die week 'n paar video boodskapies opneem. Tweede ding is katekese. Ons kan nie katekese gee soos altyd nie, so ons dink baie sterk daaraan om huisgeloof toe te pas. So dit beteken jy in jou huis is die katekeet. Jy gaan jou kinders begelei, of het nou in die aand is of in die dag, een tyd af te knip en te sê, nou spandeer ons hierdie tyd rondom die Here se woord. Daarmee sal Willem Skutte, wat ons katekese voorsitter is, ons leier by die katekese, hy sal met ons twee predikante gaan saamwerk en dan gaan ons vir die materiaal beskikbaar stel rondom dit. Het sal nie baie wees nie, maar so bietjie. Ek wil ook sommer net hier sê, ek dink spesifiek nou aan die doopbelofte wat elkeen van ons as ouers gemaak het as dit by katekese kom, om die belofte te gemaak het dat ek my kind gaan onderrig en gaan leer van God. En ons het so maklik hierdie werk gegee vir katekete of die kerk met my kind leer, maar hierdie is 'n geleentheid wat ek as ouer die belofte kan nakom en vir my kind sommer net saam met my kind kan praat oor die Here en saam met hom kan groei. So daarom wil ek ook sê, daar almal van die kinders wat gedoop is, dat almal wie hulle geloof datums, die dag waarop hulle gedoop is, miskien sal nader trek in hierdie tyd. En sommer die dag wat jy gedoop is, saam met ma en pa koek sal bak. En dit sal vier om te sê, Here, dankie dat jy vir my gekies het. Dankie dat ek deel is van die huisgesin. Dankie dat ek dit nie verdien het nie, maar op grond van die genade deel is van die verbond. Ons gaan ook geen verdere vergaderings, ons kan nie kerkraadsvergaderings hou nie, ons kan nie huwelike bevestig nie. Dit is alles baie moeilik. Ons kan nie dope doen soos wat ons graag sou wou nie. Trouwens, net voor die grendeltyd was daar, ek dink, 3 dope geskeduleer wat nou nie meer kan plaasvind nie. So die kinders gaan dalk nou al so 'n bietjie groter wees in die tyd dat ons hulle doop. Maar dit maak ons nou nie saak nie. Ons moet nou maar aanpas by hierdie omstandighede. Ek wil ook net ook daarmee sê, die dominee se kind, Mila, het die kerk ingestap toe sy gedoop is, so dit is ok, dit maak nie saak dat hulle nie 'n pasgebore babatjie is nie. Nee, wat? Sommige net ietsie ook oor die Pinkster, ons gaan nie elke liewe aand vir julle boodskap deurstuur nie, ons gaan vir julle voice boodskappe deurstuur deur die week, maar ons sal die 2 Sondae vir julle boodskap stuur, soos 'n erediens. En dan kan ons ook op so 'n manier net deur 'n week sommer net Jesus in die uitstoot van die Heilige Gees vier. In hierdie tyd, ons het nou gepraat oor die toekoms van ons kerkwees en ons eredienste en so aan, wil ons ook egter ons Christenskap uitleef. Dit is vir ons verskriklik belangrik.
En ons wil u graag daarin begelei. So Lounet is baie betrokke by barmhartigheidsdiens, by voedingsskemas en so aan. Sy is regtig hoe sê mens, ken dit op die punte van haar vingers. So sy maak dit vir my baie maklik om te kan gee, om te weet hier gee ek en dit is verantwoordelik om hier te gee. So sy gaan julle net so 'n bietjie meer vertel van die voedingsskemas en die barmhartigheidswerk waarby u betrokke kan raak in hierdie tyd. In die eerste plek wil ons maar net weer vir julle aanmoedig, as julle enigstens in Spar of Checkers is, daar is trollies, gooi daar blikkies kos, mieliemeel, ag, die verskillende bestanddele wat ons al reeds vir julle deurgegee het in die trollies. Dit word regtig voorsien aan mense wat dringend kos nodig het. Maar ons as gemeente, ons is bevoorreg, die Here het regtig vir ons as gemeente geseën, maar ons word geseën om te kan seën. En daarom kan ons nou elke maand R10,000 beskikbaar stel wat ons aan Swellendam Rampbestuurfonds oorbetaal. En jy weet reeds wat die Rampbestuurfonds maak, hulle doel is uitsluitlik om mense in nood te voorsien van kos. So dit wil ons baie graag doen en om dit te kan doen, wil ons tog ook vra dat u as gemeentelede, ons wil u aanmoedig as dit enigstens vir u moontlik is, om R20 ekstra dalk by die maandelikse dankoffers te sit, sodat ons hierdie projek om te kan geld gee om mense se nood te kan verlig, om te kan voortgaan met dit, want ons besef dat hierdie nie net 'n maand of twee gaan wees nie, maar 'n baie langer tydperk gaan ons ingaan om op so 'n manier aan mense kos te voorsien. Dat dit volhoubaar kan wees. So daarom vra ons nie baie nie, ons wil nie 'n groot bedrag van u vra nie, ons weet dit is 'n moeilike tyd, maar as jy dankoffer gee en jy gee soos Dominee Lou net gesê het net so R20 by, dan sal dit vir ons in staat stel om ons wil graag ten minste vir 6 maande elke maand R10,000 aan die rampbestuur beskikbaar stel, maar ook daarmee volhou tot wanneer die nood verminder. So help ons asseblief daarmee dat ons ook dit kan doen. Dan wil ons ook sommer net sê in ons eie gemeente wil ons ook graag vir gemeentelede wat baie swaar kry, wil ons twee weekliks of dalk een keer 'n maand, afhangende van hoe groot kospak dit is, wil ons dan ook gereeld vir van ons gemeentelede voorsien. Ons het reeds al baie pakkies uitgegee, maar dit wil ons graag doen en dit sal uit ons barmhartigheidsfonds vir ons gemeente kom om gesinne in ons gemeente te ondersteun. Ja, dis belangrik ons besef dat ons 'n verantwoordelikheid het teenoor ons gemeente, maar ook vanuit die gemeente afweier na ons gemeenskap en steeds weier die wêreld oor. So ons probeer werklik waar ons oor naby God se mond hou as ware om te hoor waar wil hy hê moet ons betrokke raak, maar dan wil ons dit op 'n verantwoordelike manier doen. Ons kan so maklik net gee sonder dat dit verskil maak, maar dit laat my net beter voel. So ons wil u graag daarin begelei. So raak asseblief deel van hierdie projekte om ook so die nood in ons samelewing aan te spreek. Dan moet ek miskien net ook een ding sê, daar gaan nuwe projekte, soos met die tyd loop en soos daar behoefte kom, gaan daar nuwe projekte na vore kom. Daar was byvoorbeeld nou 'n baba projek en dit gaan nou vir 'n rukkie loop waar ons in die hospitaal, daar's 'n klomp babatjies wat gebore is wat nie kos, ag, baba produkte of klere het nie, en ons kon gister al 'n groot skenking aan hulle maak. Maar so sal daar voortdurend miskien nuwe projekte na vore kom en dan sal ons dalk ook vir u vra om daarby asseblief betrokke te raak. Goed, en dan wil ons so ietsie sê oor die finansies. U sal nou ook weet dat ons as gemeente 'n begroting goedgekeur het net voor die grendeltyd. So nou sal ons daai begroting moet herbesoek. En dis wat ons doen in hierdie tyd. Ons het aan bepaalde bedieninge bepaalde bedrae goedgekeur. Ons gaan dit alles herbesoek en kyk hoe ons ons fondse kan gebruik om werklik die nood te verlig. En so, en dis die belangrike deel, ons is nie 'n barmhartigheidsorganisasie nie om die woord van die Here uit te dra. Dis waaroor dit vir ons op die ou end gaan. So as ons geld gee, moet ons daarmee saam ook die evangelie gee, want dit is hoekom ons hier geplaas is. So ons gaan ons begroting herbesoek. Ons gaan waarskynlik nie meer ons groot projekte doen wat ons beplan het vir hierdie jaar nie. Ons gaan eerder ons uitgawes probeer bestuur. Dis baie moeilik om in hierdie tyd vir mense te sê jy moet nou sommer duisende rande meer gee om alles in stand te hou. So ons sal eerder ons uitgawes beter bestuur as om ons inkomste verskriklik te probeer aanvul. U sal nou verstaan, al ons insamelings val weg. Ons het nie meer kollektes nie, 'n gemiddelde Sondagse kollekte so om en by
10.000 rand as jy nou die bank en die deurkollektes in ag neem. So as ons op daai gemiddelde werk, dan kan jy nou verstaan, is daar so 40.000 rand 'n maand wat nou nie meer inkom nie. So ons wil die regte graag vra om dalk die geld wat jy sou ingooi in die bordjie vir ons met 'n EFT te betaal. Dit sou een manier wees. Jy kan dit ook net in 'n koevert plaas en by die Skriba se kantoor, Barbara se kantoor, is daar gleuf in die deur. So jy kan dit dan sommer net daar ingooi. Ons ondersoek ook 'n nuwe manier van gee. Dalk weet jy daarvan, dit is Zapper. Ons is nog nie by SnapScan nie, dit kan jy ook gebruik, maar ons is al reeds op Zapper geregistreer. En as jy weet waarvan ek nou praat, dan is hierdie vir jy bedoel. Dit is om met 'n selfoon te kan betaal. Dit is 'n baie eenvoudige manier om met 'n selfoon te betaal. So dit is maniere wat deur ons probeer om nog steeds die fondse te kry sodat ons in die nood kan voorsien, wat natuurlik op hierdie stadium baie groot is. Ek dink ons grootste uitdaging en verantwoordelikheid is om regtig te bid en vir die Here te vra, Here, wat is nou belangrik? Hoe is ons nou kerk? Ek dink so aan die teks dat Paulus gebid het, Here, mag hulle liefde toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat hulle die dinge kan onderskei waarop dit werklik aankom. En dit is my en Dominee Gawie se gebed, dat ons werklik waar as gemeente sal weet, Here, wat is die dinge wat werklik nou saak maak? Hoe moet ons nou 'n kerk wees, 'n gemeente wees, wat U verheerlik en wat U koninkryk laat kom? So bid asseblief saam met ons, en as U enige idees het, as U voel die Here het iets op U hart gelê, deel asseblief met my en Dominee Gawie dit, sodat ons dit ook so aan die kerkraad en die gemeente kan kommunikeer. Terwyl jy daar sit, kom ons sluit net die oë, dan bid ons saam. Wonderlike Heer en Hemelse Vader, presies dit wat Lou net nou gesê het, is ons hartsbegeerte. Dit is ons gebed, Here, dat U vir ons sal wys hoe en waar en wat. En ons wil regtig by U vra en vir U bid dat U ons sal lei op hierdie pad. Ons wil bid vir elke ouderling in hulle wyke. Ons wil bid vir elke dienswerker. Ons kom bid vir ons barmhartigheidsorg in hierdie tyd. Ons kom bid vir die rampbestuur. Here, ons kom bid vir elkeen wat hierdie siekte gaan moet trotseer. Ons kom bid vir ons bejaardes. Ons kom bid vir ons mense wat dalk verswak is. Ons wil kom vra dat U ons in hierdie tyd sal dra. Dankie dat ons kan staat maak op hierdie belofte wat U vir ons gegee het. En daarom is ons nie bekommerd of benoud nie. Lei ons kerk wees in hierdie tyd. En mag alles wees tot die eer en verheerliking van U heilige naam. Amen.